Rooi Rebel Radio in stereo. Goeiemôre luisteraars. Ons lees vanmôre Psalm 103, 'n Psalm van Dawid uit die Afrikaans 2020 weergawe op YouVersion. Van Dawid. Loof die Here, o my siel. Ja, alles wat in my is. Sy heilige naam. Loof die Here, o my siel, en moenie enige van sy weldade vergeet nie. Hy wat al jou sonde skuld vergewe, wat al jou siektes genees, wat jou lewe vrykoop van die graf, jou kroon met troue liefde en ontferming, wat jou begeerte met die goeie versadig. Soos 'n arend word jou jeug dan weer nuut. Die Here handhaaf geregtigheid, die regte van almal wat verdruk word. Hy het sy weë aan Moses geopenbaar, aan die Israeliete sy dade. Barmhartig en genadig is die Here, geduldig en oorvloedig in troue liefde. Hy beskuldig nie vir ewig nie en bly nie vir altyd toornig nie. Hy behandel ons nie ooreenkomstig ons sonde nie en vergeld ons nie ooreenkomstig ons sonde skuld nie. Want so hoog as wat die hemel bo die aarde is, so troon sy troue liefde uit bo die wat vir hom ontzag het. So ver as wat die ooste verwyder is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredings van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor kinders, so ontferm die Here hom oor die wat vir hom ontzag het. Want hy weet waarvan ons gemaak is. Hy hou in gedagte dat ons maar stof is. 'n Mens, soos gras, is sy lewensdae. Soos 'n veldblom, so bloei hy. As die wind oor hom waai, is hy nie meer daar nie, en sy plek ken hom nie meer nie. Maar die troue liefde van die Here is van altyd af en vir ewig oor hulle wat vir hom ontzag het. En sy geregtigheid geld vir die kinders se kinders, vir hulle wat sy verbond hou en vir hulle wat sy opdragte in gedagte hou om dit uit te voer. Die Here het in die hemel sy troon gevestig en sy heerskappy strek oor alles. Prys die Here, julle wat sy boodskappers is, sterk helde wat sy woord uitvoer deur sy bevel te gehoorsaam. Loof die Here, al sy hemelse magte, sy dienaars wat sy wil volbring. Loof die Here, alles wat hy gemaak het, op al die plekke waar hy heers. Loof die Here, o my siel. Dit was Psalm 103, 'n Psalm van Dawid, uit die Afrikaans 2020 weergawe van YouVersion. Immers vol shalom vir julle. Rooi Rebel Radio, oor en uit.